Jesus is so 'n interessante storieverteller. Hy doen dit briljant. Hy vat 'n storie, 'n vergelyking, en dan haal hy iets uit die geskiedenis uit aan sodat hy met die persoon waarmee hy gesels baie duidelik kan stel aan hom wat hy besig is om te sê, maar eintlik ook vir die hele groep mense en vir my en jou vandag briljant sê wat eintlik sy passie in sy hart is. Jesus is 'n mensemens. Hy hou van mense, hy is lief vir mense en daarom gaan dit vir my lekker wees as ek en jy Sondag gesels oor hierdie baie mooi vergelyking, hierdie fantastiese mooi vergelyking wat hy praat oor die barmhartige Samaritaan en eintlik vir my en jou kom verduidelik waar ons harte moet wees. Wie is ons naaste? Dis my tema vir Sondag se preek. Wie is ons naaste?